Hoi julle, so ons het nou so pas great nuus gekry. Ek en my pa is negatief verklaar. So wat weer eens het 'n bewys is dat ons kan dankbaar wees en ons is so blessed, want al wat jy moet doen is jy moet maar die reëls volg en ons mense het ons dop gehou met ons simptome en ons staan, ons kan 'n bietjie langer geïsoleer het. So ek wil net baie dankie sê aan almal. En op hierdie stadium fokus ons op my ma, maakie deur te kry. So ons is flippin excited. Hallo julle, baie dankie. Ja, dit is ongelooflike nuus. Ek het nooit geweet of die virus, hoe gou die virus uit jou liggaam sal gaan nie. En baie dankie vir al die ondersteuning. Almal. Ek kan nie, was te veel wat boodskappe gestuur het, wat gebel het, wat gebid het op die foon. Baie dankie. Ons sal julle probeer almal kan beantwoord. Maar die wys jou net met die krag van bo, met die Here se genade en al hierdie gebede. Ek wil so graag paar mense uitsonder, maar ek sal persoonlik met hulle in kontak kom. Baie dankie en glo net, glo in jouself, glo in jou Here. En in hierdie moeilike tye kan dit gebeur, hierdie dinge. Hierdie goeie nuus wat ons vandag gekry het, is net ongelooflik en ja, ons is net baie dankbaar en asseblief, soos Elani gesê het, bly in die huis. Moenie probeer 'n hero wees nie. Kyk na jouself, dink aan die ander mense om jou. Want hierdie ding versprei ongelooflik vinnig en erg. En ons wil graag hê julle moet nie dieselfde bootjie wees as wat ons was nie, want is nie 'n lekker boot om in te wees nie. Dankie. Dankie julle. Dankie. Bye.